Goeiedag, lieve medegelowige. Dit is vrijdag 19 maart en dit beteken is hoe 2 weke voor Paasfees. En ons staan vandaag stil bij die 5de uitspraak van Jesus op die kruis. En als een mens die evangelies lees, dan kom je achter die 5de uitspraak van Jesus op die kruis. Dat is die bekende frase waar hy aan die kruis hang en prevel, ek is dors. Jesus Christus, Seun van God, sê ek is dors. Was jij al dors, medegelowige? Wat was die keer in jouw leven wat het voor jou gevoel het of jouw tong al so teen jou verhemelte vastklauwen van droogte en van dors? Misschien was het een keer toen jij in een warm kar gesit en wacht het vir iemand. Misschien was het een keer toen jy dalk langs een sportveld was en nie kon wacht dat jy dalk een koeldrank kon koop as die wedstrijd eerst voorbij maak, voorbij is nie. Ek denk die keer toe ek op my dorste was toevallig juist in Israël geweest. So paar jaar geleden was ek in Israël geweest met so'n toergroep en op een snikjete dag. En om een of ander rede het ek my waterbottel vergeet in die hotelkamer. En daai dodelike mediterreense hitte het vir my laat klippe kou. En ek het so'n kykie gekry van wat het is om in daardie weersomstandighede dors te wees. En ek kon nie help om te denk aan Jesus, wat toe op 'n kruis ook gesê het, ek is dors nie. Het is betekenisvol vir ons as Christene, dat ons God, en ons God wat besluit het om mens te word, sê ek is dors. Want dorsheid is sekerlik die mees basiese menslike behoefte, is het nie? Selfs meer basis as iets soos hongerpyne. Jy is baie vinniger dors as wat jy honger is. Jy het baie vinniger water nodig as kos. Dit is een van die mees basiese behoeftes van menswees, is water. En met hierdie een uiting op die kruis, ek is dors, verwoord Jesus eintlik oorkoepelend die mens se existentiële ons behoefte om te bestaan. Elke behoefte wat ons mag hê as mense, word eintlik omvat deur hierdie uiting, ek is dors, want dit is die mees basiese van alle behoeftes. Wat is jou behoefte vandag, medegelowige? As 'n gelowige, as 'n disipel van Jesus Christus, het ons mos ook behoeftes. Miskien het jy behoefte aan sekuriteit. Misschien in hierdie tyd voel het vir jou of jou fondasies geskit word, nee, en jy het niks om aan vast te hou nie, en jy het so behoefte net om te hoor, alles sal okay wees. Of miskien het jy behoefte aan financiële deurbraak, of miskien het jy behoefte aan maat, miskien knou eensaamheid jou nogal, en dat jy in hierdie tyd net wens het een goeie vriend, een kameraad aan jou sy. Wat jou menslike behoefte ook al mag wees, elk een van daar die menslike behoeftes is inbegrepe, word omvat deur die uiting van Jesus aan die kruis, as hy sê, ek is dors. Want het is die mees basiese behoefte van mens wees. Ons dien 'n God wat bekend is met die behoeftes van mens wees. Jesus het aan 'n kruis gehang, was bereid gewees om te sê, ek is dors. Ek weet wat het is om mens te wees, so dat ek en jy nooit hoef te wonder, of die God wat ek en jy aanbid, bekend is met ons omstandighede nie. Ek weet hoe dit voel om deur die pyn te gaan waardeur jy nou gaan. Mag jy vandag versterk word deur te weet, in hierdie oploop na Paastyd, dat Jesus Christus bewus is van jou nood, van jou behoefte, van jou begeerte as mens. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons die naam van Jesus oor ons lippe mag neem. En wanneer ons dit doen, dan weet ons dat U 'n God is wat, soos Hebreërs sê, nie onbekend is met ons omstandighede nie. Dat U 'n God is wat medelee met ons kan toon, want U was self mens. Het self in ons skoene as ware kom loop. Het self dors gekry. Jy weet wat het is. En dankie dat ons behoeftes na U toe kan bring. En kan vra, Here,
Dra ons en vervul u self ons behoeftes. Amen. Dankie medegelowige, seën vir jou naweek en seën ook vir 'n lang naweek as jy so gelukkig is om dalk weg te kan gaan, ry veilig en kom veilig terug.